Wat wil die Heilige Gees in my lewe doen? Wil die eer, wel nee, die tweede ding wat die Heilige Gees in my lewe wil doen, woe, ons gaan even mekaar raak, is hy wil my heilig. Hy wil my heilig. Dis een van die goed wat die Heilige Gees in my lewe wil doen, hy wil my heilig. In Romeine 8 vers 29 sê, die wat hy lang tevore verkies het, het hy ook bestem om, en hier is die woord wat julle saam met my hart op moet sê, gelykvormig. Sê dit saam met my, 1, 2, 3, Nou, om gelijkvormig te word, beteken jy is iewers en jy word meer en meer soos iets anders. Dis wat gelijkvormig word. Jy lyk nou so, maar jy moet so lyk, en daar is 'n proses om jou van hier na hier te kry, en daar is 'n gelijkvormingsmakingsproses, en daardie proses noem ons heiligmaking. En dis wat die Heilige Gees in my en jou lewe wil doen, hy wil ons, sê saam, heilig maak, het julle hom, heilig maak. So, die Heilige Gees wil ons heilig. Wat beteken dit? Wat beteken dit? Ek wil hier, ons moet net 'n bietjie daarop stil staan en vra, wat beteken dit dat die Heilige Gees my wil heilig? Ek het eendag hierdie storie gehoor van 'n toerist wat iewers was in Afrika, of iewers was hy, en 'n ouwe was besig om uit graniet uit 'n perdekop te kap. Maar hy was al ver, jy kon al baie duidelik sien, dit was 'n perdekop. Ek weet nie wie van julle was al, kyk jy, ons Afrika broers kan mooi beeldhouwerk doen. As jy nou by die Kreerwiltuin was, ek weet 'n paar van julle, Tersies, julle was daar gewees, en nog van ons vriende, Benny, julle was daar gewees. As jy nou pelgrimsrus toe gaan, dan is al oorals hierdie hout, het julle dit al gesien? Hierdie hout, sneeubeelde, en dan is dit soos, hoe kry iemand dit reg? Hoe, ek kan nie, ek weet nie waar gaan ek begin nie. Ek weet nie, ek kan stokmannetjies teken, maar net. Ok, so, en hierdie ou was 'n toerist, en hy kom waar 'n ou besig is om 'n perdekop uit graniet uit te kap. En die toerist sê vir hom, en hy sien hierdie meesterbeeld van hierdie perd wat al uit hierdie graniet uitkom, en dit moet iets wees om te sien, en hy vra die ou, hoe kry jy dit reg? En die ou antwoord hom, wel, dis eenvoudig. Wanneer ek die granietblok sien, dan kap ek net alles weg wat nie soos 'n perd lyk nie. En dis 'n oulike illustrasie om te sê wat die Heilige Gees in jou en in my lewe wil doen. Die Heilige Gees wil alles wat nie soos Jesus lyk nie, uit jou lewe uit verwyder. Dis hoe ons gelykvormig kry in die beeld van Jesus. Dis die Heilige Gees se hooftaak, een van sy vier hooftake, is om my en jou meer en meer te kry soos Jesus. Dis ook mal is oor Johannes die Doper se woorde, en ek weet dit gaan oor sy roeping, maar die woorde is so mooi, Johannes 3 vers 30, is nie op jou raamwerk, jy kan hom iewers neerskryf, wat hy sê, hy moet meer word en ek moet minder word. En dit gaan oor die roeping, en weet, maar daai woorde is so waar vir my en jou om te sê, daar moet minder van my agenda oorwees in my lewe, en meer van Christus se agenda, en dit is wat die Heilige Gees, as jy dit verstaan, dan is dit makliker om saam met die Heilige Gees te werk in jou lewe, om te sê, hierdie ding lyk nie soos Jesus nie, dit moet uit. Wie van julle hou van bosluise in jou huis? Vliee, mure, en die groot, groot kokkerot. Daai goed moet uit in my en uit ons lewens uitkom, want dit lyk nie soos Jesus nie, is wat Jesus, nou sê iemand nog, shame, die arme ou kokkerot. Is nie mooi goed daai nie, hoor, net as jy wil. Ok, so dis wat die Heilige Gees in my en jou lewe wil doen. Nou, Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 1, hy sê, nog 'n vers wat goed bekend is, julle kan eintlik hierdie vers al toe opsê, wat sê Paulus, volg my voorbeeld, volg my voetspore, soos ek Jesus se voetspore volg. Dis ons manne bedieningse vers, die van julle wat op julle hende opgelet het, 1 Korintiërs 11 vers 1 staan. En dis die ding, ek en jy moet in, dis wat die Heilige Gees doen, die Heilige Gees wil hê, ek en jy moet in Jesus se voetspore volg. Ons moet kyk waar is Jesus se voetspore, en ons moet daar, Jesus sê, jy moet elke dag jou kruis opneem in my volg. Jy moet elke dag jouself verloon, jy moet jouself kruisig, en jy moet agter my aankom. En dit is belangrik, dat ek en jy in Jesus se voetspore moet volg. Want as ek en jy dit nie doen nie, ons lei mense hou ons dop, en ek en jy kan die risiko loop om iemand oor die afgrond te lei. En daarom moet ons versigtig wees, dat ek Jesus se voetspore volg. Nou, die vraag wat ek jou wil vra is vanoggend, is waar is jy? Waar is jy in jou lewe? Is jy besig in hierdie proses om jou vlees te kruisig? En dis wat die Heilige Gees my en jou roep om te doen. Snaaks hoe mense die krag van die Gees wil hê, maar hulle wil nie eintlik die Gees volg nie. Hulle wil die Heilige Gees hê op hulle eie terme. Hulle wil God dien op hulle terme. En dis wat Jesus vir Nikodemus sê. Jesus sê vir Nikodemus, weet jy wat, enige iemand kan agter my aankom.
Enige iemand kan die vermeerdering van die broodjies proe. Daar was min verantwoordelikheid, jy moes net daar gewees het. Jy moet net opdaag. Jesus het vir die brood gegee. Hy het nie vir hulle rondgeloop en sê, julle 5000 wat nou is, 3000 wat hier is, glo jy? Nee, jy glo nie, jy kry nie brood nie. Ook okay, glo jy, ook jy glo, jy kry broodjie en 'n vis, jy weet. Dis nie, dit gaan nie, hy het vir hulle sonder diskresie gegee. Sien, was baie mense wat agter Jesus aanloop, maar hulle is die volgelinge. Hulle kan die brood kry, hulle kry van die genesings, maar hulle is nie gered nie. En die vraag wat ek moet vra is, waar is ek? Is ek besig om hierdie vlees te kruisig? Is ek besig om meer en meer te word soos Jesus? Is Johannes 3 vers 30 waar op my lewe? Hy word meer en ek word minder. Ok, so dit is nommer 1, het jy hom. Dit was nommer 2, baie dankie, het geweer, het gaan gebeur, maar dankie, jylle is, ek toets jylle net of jylle wakker is. Ok, so dit is nommer 2, die Heilige Gees wil ons heilig, hy wil ons meer maak soos Jesus. Dit bring ons by nommer 3, wat wil die Heilige Gees doen in ons leven? Die Heilige Gees, onthou, wil my vat van waar ek nou is, en hy wil my uitbring, tot waar God my wil hê. Nou kom ek vra net voor ons verder gaan, want hier is dalk, ek moes dit nou gevra, maar wie van julle wil werklik wees, as jy geweet het, dis waar die Here jou wil hê, dan sê jy soon toe gegaan het. Wie wil daar wees? Stik op jy, wie wil daar wees? Julle moet nou allemaal julle hande opsteek, anders is ek bekommerd, ok? So, en dis vir die Heilige Gees wil doen. So al wat ek en jy moet doen is, ek en jy moet toegee vir die werking van die Gees, want die Heilige Gees wil my vat van waar ek nou is, na waar God my wil hê.